Dankbaarheid. Nog 'n puik video aanbieding deur Iron Lady Works. The topic says you must write about the things you are thankful for. You do that and don't get marks. You feel you did what they asked. But did you? Maybe you just listed the things and did not really write an essay as expected. Jy maak 'n lys van die dinge waaroor jy dankbaar is en dan herhaal jy nog 'n paar van hulle ook as jy nie weet wat om verder te skryf nie. Dankbaarheid is meer as net bly wees en daar is redes hoekom jy dankbaar is. Vir wie sê jy dank? Waarvoor is jy dankbaar? Hoe bly is jy daaroor? Wys jy hoe bly jy is? Kom ons begin by die begin. Mamma en pappa. Hulle gee kos, klere, 'n huis, presente en 'n opvoeding, education. Dis wat alle ouers doen in elk geval, of wat kinders voel ouers moet doen. Maar is dit al wat hulle doen? Kom ons kyk gou. Ons sê vir mamma, dankie vir jou ore wat altyd luister. Dankie vir jou liefde wat geen einde het. Dankie dat jy verstaan, al verstaan ek nie altyd nie. Dankie vir die kere wat jy my hospitaal en dokter toe gevat het en geduldig vir my gewag het. Dankie vir die baie nagte wat jy opstaan en vir my medisyne gee as ek siek is. Dankie dat jy my altyd kom oplaai al pas dit jou nie op die oomblik nie. Dankie vir al die verrassings in my kosblik. Daar het jy nou 'n lys van 7 goed waarvoor jy vir mamma kan dankie sê. Wat 'n goeie begin vir jou opstel. 7 goed. Ek weet nie eintlik wat pappas vir mense doen nie. Ek het nooit een gehad nie. Onthou om emosie en sintuie in jou opstel te skryf. Kom ons kyk waarvoor sê ons vir pappa dankie. Dankie pappa dat jy my altyd help met die moeilike wiskunde. Dankie pa dat jy my leer motor bestuur. Dankie pa dat jy swaar goed vir my dra. Dankie pa dat jy my van kultuur en ons gewoontes leer. En daar het ons nou mamma se 7 dinge en pappa se 4 dinge en nou het jy al 11 dinge om oor te skryf. Dis 'n massiewe hoop. Jy kan al 'n baie mooi opstel daarmee skryf. En dan moenie vergeet om vir God dankie te sê nie. Hy seën ons elke dag. In die oggende kan ons bid, dankie Heer, al is ek klein, vir my skool en vir my brein. Maak my nuttig, goed en sterk, Vader, om vir U te werk. Amen. Die aandgebedjie kan ons sê, soos die kleintjies, op my stoeltjie sit ek nou, met my handjies saamgevou. Liewe Jesus, ek wil U dank vir my kossies en vir my drank. Amen. En dan as ons nou gaan eet, dan bid ons by die tafel en sê ons, dankie vir die kos wat ons kan eet en laat ons U goedheid nooit vergeet. Dankie vir die voëls wat ek kan hoor sing. Dankie Heer vir elke ding. Amen. Lees die woorde en luister na die uitspraak. Kyk sommer hoeveel nuwe woorde het jy nou geleer. Daarna gaan ons na die liedjie kyk, luister. Kyk of jy kan saam sing. Onthou, geniet dit. Dankie vir hierdie skone môre. Dankie vir hierdie nuwe dag. Dankie dat U oor my gewaak het deur die donker nag. Dankie vir al die goeie vriende. Dankie vir elke boom en blom. Dankie vir al die seëninge wat na my toe kom. Dankie vir elke kinderlaggie. Dankie vir elke sonnestraal. Dankie dat ek my weg terugvind waar ek ook al dwaal. Dankie vir vlaktes en vir berge. Dankie vir elke silverstroom. Dankie vir al ons ideale, elke goue droom. Thank you for this beautiful morning. Thank you for this new day. Thank you that you watched over me through the dark of night. Thank you for all my good friends. Thank you for every tree and flower. Thank you for all the blessings that comes my way. Thank you for every children's laugh. Thank you for every sun ray. Thank you that I always find my way back if I go astray. Thank you for valleys and for mountains. Thank you for every silver stream. Thank you for all our idols, all our golden dreams. Thank you. Nou gaan ons gaan na die musiek luister. Jy moet dit baie geniet en kyk of jy kan saam sing. Dankie vir hierdie skone môre, dankie vir hierdie nuwe dag. Dankie dat U oor my gewaak het deur die donker nag. Dankie vir al die goeie vriende, dankie vir elke boom en blom. Dankie vir al die seëninge wat na my toe kom. Dankie vir elke kinderlaggie, dankie vir elke sonnestraal. Dankie dat ek my weg terugvind waar ek ook al dwaal. Dankie vir vlaktes en vir berge, dankie vir elke silverstroom. Dankie vir al ons ideale, elke goue droom. Dankie vir al die goeie vriende, dankie vir elke boom en blom. Dankie vir al die seëninge wat na my toe kom. Dankie vir hierdie skone môre, dankie vir hierdie nuwe dag. Dankie dat U oor my gewaak het deur die donker nag. Dankie dat U oor my gewaak het deur die donker nag. Daar sê, en dan gaan ons aan en ons sê, dankie vir ander mense soos jou onderwysers, die vrou in die winkel wat altyd vriendelik is en jou help. Dankie vir die dokters en verpleegsters. Dankie vir jou vriend se ma vir die koeldrank en die koekies. Onthou, dis die klein dingetjies in die lewe wat belangrik is. Partykeer moet 'n mens onthou om vir mense te sê, thank you for always making me feel special. En dan het ek vir jou so klein of paragraafie geskryf oor dankbaarheid dat jy 'n idee kan hê. Ek is dankbaar as ek die voëls kan hoor sing. Dit beteken ek lewe en is nie doof nie. Die son wat oor die horison loer, laat my hart opgewonde klop. Dan weet ek, die dag loop saam met God in. My ma se pannekoek ruik soos ons kombuis op 'n reëndag. 'n Huis vol liefde waaroor ek jubel en juig. Ek hoop jy het nou meer idees oor dankbaarheid en hoe om daaroor te skryf en daarvoor te beplan. Kom kyk gerus nog video's deur Iron Lady Words. Totsiens!